die Bela wetgewing. Dis nou op almal se lippe. Dit is 'n draconiese wetgewing wat ingestel word deur die regering om hulle greep wat hulle op die onderwys het om dit nog verder te verstewig. Dit gaan in die praktyk daarop neerkom dat die Afrikaanse karakter van skole, die Afrikaanse taalmedium, dat dit benadeel gaan word. Nie net dit nie, maar die bietjie Christelikheid wat daar ook nog in die skole was, die ethos wat die skole gehad het, dit kan ook benadeel word. En dit is op die oomblik 'n groot bron van kommer. Maar wat om te doen? Ons kan 'n bietjie moed skep uit die geskiedenis uit. Hierdie dorpie, Steynsburg, net na die Anglo Boereoorlog, jy moet onthou, dit was 'n tyd van geweldige armoede. Afrikaners was heeltemal platgeslaan. Die Britse Empaier het gekom en gesê, ons gaan alles verengels. Ons gaan alles in die taal van die Empaier gaan ons nou hierdie kinders, hierdie boerekinders opvoed. Daardie tyd het daar hier op hierdie dorpie en ook op ander plekke het daar die CNO-beweging ontstaan. Dit was 'n beweging om Christelike nasionale onderwys vir ons kinders te gee. Dit het begin hier in 'n saakie langs die kerk. Hy staan nou nog vandag bekend as die CNO-saal of die CNO-skool. Ons kan dit sien in die siersteen inskripsies wat daar langs hierdie mure nog is in 1908. En dit is Christelike nasionale onderwys is presies dit wat staan in Deuteronomium 6 vers 7. Daar staan dat die Bybelse leer moet vir jou kinders ingeskerp word. Dit moet elke dag vir hulle geleer word. As jy sit by die huis, as jy opstaan, as jy op die pad is, waar jy ook al die fasette van die lewe word beïnvloed deur dit wat die Christelike leer vir ons sê. En dit was die visie gewees van die mense hier rondom Steynsburg. Daar was baie bekende individue, die van Rooys, veral dominee Snyman wat hier was op daai stadium, het baie gedoen om dit stiekrag te gee. Daardie mense was aangevuur deur 'n ideaal. Dit was aangevuur deur mense wat nie net tevrede was om hier 'n Christelike skool te begin nie, en al die ander Christelike plaaskooltjies wat hier in die omgewing was. Dit was nie net mense wat die nood van ons volk raak gesien het na die Anglo Boereoorlog nie, maar dit was ook mense wat hier 'n skool gebou het en later selfs 'n normaal college, 'n college waar Christelike onderwysers opgelei kan word. Daardie college het vir baie jare bestaan tot die ontvolking van die platteland dit laat doodloop het. Dit het tot hier in die laat 40er, vroeg 50er jare hierdie college eers gesluit. Alles ter wille van Christelike onderwys. Maar wat was die geheim? Die geheim was nie net die individue wat aangevuur was om hierdie ideaal deur te voer. Nee, dit was nie net 'n gemeenskap van ouers, dit was nie net die kerk wat 'n bydrae gemaak het nie. Daar was privaat donasies gewees. Dit was nie net onderwysers wat baie opgeoffer het vir hulle kinders se opvoeding. 'N geweldige stiekrag wat hier van uit Steynsburg opgegaan het. Wat was die geheim daarvan gewees? As ons na hierdie ou brandyster kyk, dan sien ons die letters CNO daarop. CNO, Christelike Nasionale Onderwys. Met ander woorde, daardie boer hier in die omgewing, hy wat te doen gehad het met droogtes, te doen gehad het met rinnepes, wat nog steeds ook vir die kerke bydra moes gee, daardie boer het ook
van sy beeste gemerk C en O. Hierdie een gaan vir Christelike nasionale onderwys. En as ons Afrikaners in hierdie land iets wil bereik ten opsigte van onderwys, ten opsigte van ons kinders se toekoms, dan sal ons ten spyte van al die ander opofferings, sal ons moet opoffer vir dit wat ons vir ons kinders in die toekoms wil hê. Daar is pragtige bewegings al reeds aan die gang daarmee al vir baie jare, die CVO-beweging, daar is AROS en daar is ARSU en daar is mense wat Christelike onderwysers oplei, baie mooi dinge, maar ons sal baie meer moet doen as ons aan hierdie ideaal gestalte wil gee, Christelike nasionale onderwys.